Ons lê omtrent so 1000 meter bo seespieël. Die klimaat speel 'n rol hier. Dit dra by tot die beter reënval en die grondtipe saam met dit is ideale omstandighede vir goeie rooibosproduksie. Dit is spesifiek in hierdie daai hoogtes kry jy 'n baie goeie rooi baksteenkleur op jou tee en met 'n uitstekende aroma en smaak en geur. En dan ook 'n ander belangrike feit is dat jy 'n baie hoë massa digtheid kry. En dit raak al hoe meer krities belangrik veral vir die bemarkers dat die tee baie goeie massa digtheid het. Ons kan sê die ligging hier van Tierberg of hierdie omgewing hierso maak dit eintlik uniek in die sin dat die toegang, ons het net een toegangspad. Jy moet hom opkom en afkom, is 'n private pad wat gesluit word en die ouens wat toegang behoort te hê, het elkeen die sleutel. Geen ander gewasse nie. Ander woorde, niks anders word hier bespuit, byvoorbeeld in die lyn van aardappels of enige ander ding, sodat wanneer ons wel spuit, is dit absoluut gekontroleer en beheer en gaan dit net oor die rooibos en die beperking en bekamping van peste en pla. Die rooibos tee is ook 'n inheemse plant, deel van die fynbos spesie en dit word in dieselfde omgewing gevind waar jou natuurlike fynbos voorkom. En dit maak dit so uniek dat die lande wat ons bygemaak het, is nog steeds 'n inheemse fynbos spesie wat ons net kommersieel aanplant en vir produksie. En as jy kyk spesifiek na hierdie plaas, dan doen ons maar basies 'n 100 hektaar rooibos tee produksie uit 'n oppervlakte van 1300 hektaar. So jy kan vir jouself sien en dit is hoekom dit vir ons so belangrik is dat daar 'n balans gehandhaaf word rondom die bewaring van die inheemse fynbos. Ek dink die kwaliteit wat hier uitkom, daarvan kan die mense wat die vir die uitvoerders en so aan, daarvan kan hulle getuig en ons kry gereeld daarom so 'n bietjie 'n soort van 'n premie omdat ons uitvoergehalte tee hierso op Tierberg produseer.